In Romeine 7 vers 13 tot 16 word gevra of die wet van Moses vir my die dood gebring het. Die antwoord is 'n baie duidelike nee. Dis nie die wet wat vir my die dood gebring het nie, dis die sonde. Die wet help my om te verstaan hoe skrikwekkend die sonde is en dat die sonde skeiding bring tussen ons en die Here. Die wet is geestelik, want dit kom van die Here af en dit help ons in ons verhouding met God. Maar ons as mense is aards en soos 'n slaaf van die sonde verkoop. Daarom verstaan ons nie hoe ons dit het nie. Dit wat ons wil doen, doen ons nie, en dit wat ons nie wil doen nie, juis dit doen ons. Dat ons so anders optree as wat ons wil en nie doen wat ons as nuwe mens in Christus wil doen nie, is 'n bevestiging dat ons die wet nodig het om vir ons te help om te verstaan wat sonde is en hoe nodig ons die Here het. In 2 Korintiërs 12 vers 9 vertel Paulus van die doring in die vlees wat hy vir die Here gevra het om weg te vat, en dat die Here vir hom gesê het dat sy krag juis in ons swakheid gesien word. Daardie swakheid wat ons met sonde het, help ons dus om te besef hoe nodig ons die Here het en dat ons nie in eie krag as gelowige kan leef nie. Help jou swakheid met sonde jou om die Here elke dag nog meer met jou lewe te vertrou, om nog meer in afhanklikheid van die Here te leef.